ons moet weet. Welcome back. Thanks for staying with us, and please keep posting your comments and interacting with us on social media. 50/50 Community on Instagram and Facebook, and at 50/50 TV on Twitter, #NeedToKnow. Phakathi nendawo kwaZulu sithola umhlaba wokuzingela wasemandulo lapho okwazingela khona izinkosi ezifana noDingiswayo kanye noShaka, kanti iyona futhi le ndawo lapho lamakhosi asungula khona imithetho yokulondolozwa kwayo. Ngikhuluma ngasi isiqewu Hluhluwe-iMfolozi. Dis amptelik in 1895 geproklameer en allerlei soorte wild dwaal nog steeds oor die groen grasvlaktes rond en lok toeriste van heinde en verre hierheen. Dit het beroemdheid as die tuiste van Operation Rhino verwerf en was ook bekend vir sy wildernisverslaan roetes wat in die 1950s aangelê is. More recently, the Game Capture Unit gained renown when it upgraded facilities, and the Centenary Capture Center is now considered a benchmark for animal capture and sustainable utilization throughout Africa. Ongelukkig is daar 'n dik swart rookwolk wat besig is om oor hierdie ikoniese omgewings- en geskiedkundige instansies saam te pak. Bertus bring vir ons die storie. Die Hluhluwe-iMfolozi Wildtuin in Noord-KwaZulu-Natal is die oudste wildreservaat in Afrika. Hulle is geproklameer om die wêreld se laaste bevolking suidelike wit renosters te beskerm en het oor 120 jaar lank 'n reputasie vir uitstaande bewaringswerk opgebou. Maar nou word die wildtuin se rustige bestaan bedreig. Binne slegs 3 jaar het 2 verskillende maatskappye prosesse aan die gang gesit om met steenkoolmynbedrywighede binne 50 en 500 meter van die grens van die Hluhluwe-iMfolozi Wildtuin se wildernisgebied te begin. Hierdie 30.000 hektaar wildernisgebied lê in die suidweste van die Hluhluwe-iMfolozi Wildtuin. Dis deur die bekende omgewingsbewaarder wyle Dr. Ian Pleyer gevestig om een van Suid-Afrika se oorblywende oerwildernisomgewings te beskerm. Hier is geen paaie of ruskampie nie en die enigste besoekers is klein groepies stappers. Dis geen wonder dat omgewingsgesindes ontsteld was toe Ubuntu Coal in 2015 vir 'n lisensie aansoek gedoen het om binne slegs 50 meter van die wildernisgrensdraad te begin myn nie. Toe, vroeg in 2017, het Tendele steenkoolmyne begeerte openbaar om hulle huidige operasies by Somkele tot binne 500 meter van die grens uit te brei. Sheila Berry van Save Our Imfolozi Wilderness en William Tondo van die Imfolozi Community Environmental Justice Organisation sê hierdie mynbedrywighede kan nie toegelaat word nie. Wilderness is very small. I mean, it's less than 1% of our country. I like to say it's like a fistful. And you can't even leave that alone. Sheila het in die 80s op die omgewing verlief geraak toe sy hier op 'n wildernis staptoer was. So toe sy uitvind van die eerste mynaansoek deur Ubuntu Coal, het sy onmiddellik aan die werk gespring en omgewingsorganisasies saamgetrek. Sy het ook met geaffekteerde gemeenskappe saamgespan. Billy is van Fuleni, 'n gemeenskap wat in en om die voorgestelde myngebied woon. 16.000 mense sou geskuif moes word of reg langs 'n stowwerige steenkoolmyn moes woon. In Zulu there is this name, they call it ukuthuthukisa when they saying develop, but actually they're not doing that, they're relocating you of which bayakuthuthisa. Die Fuleni gemeenskap het protes aangeteken. Studies het daarop gedui dat bo en behalwe vir die gebruik van plofstof om die steenkool uit die rotsbanke te breek, die geraas van honderde steenkooltrokke tot 3,5 km ver sou uitkring en beide mense en diere sou affekteer. We always think of crocodiles as being prehistoric and living forever. They're very sensitive to vibrations. Die knoppe op 'n krokodil se gesig is eintlik deel van 'n ingewikkelde netwerk van senuwees wat met die brein verbind is. Dit word gebruik om die kleinste bewegingkies van hulle prooi op te vang en is sensitiewer as 'n mens se vingerpunte. Dis daarom geen wonder dat voortgaande en kragtige skokgolwe van rotskietwerk al veroorsaak het dat krokodille hulle neste laat vaar het en dat sommiges selfs dood is nie. Daar is ook gevind dat Ubuntu beskermde bergalwyne uitgeruk het terwyl hulle geprospekteer het.
Die publieke verontwaardiging het Ubuntu gedwing om hulle aansoek terug te trek. Maar die stof het skaars gaan lê toe nog 'n prospekteerder vorendag gekom het. In Februarie vanjaar het Tendele steenkoolmyn by Zomkele Esemvelo genader om planne te bespreek om by Esinyembeni te myn. Die myn se huidige bedrywighede het in 2007 begin, maar hulle wil uitbrei. Esemvelo Natuurlewe se Jabulani Ngubane is die Hluhluwe-iMfolozi wildtuin bestuurder. Hy sê Tendele wil toegang tot Esinyembeni hê want daar is steenkoolsome naby die oppervlak. We are not prepared to compromise the heritage of the country because we want to make the operations cheaper. Esemvelo sê dat as Tendele toegelaat word om hier te myn, die unieke karakter van hierdie omgewing soos die onbesoedelde sterrehemel in die nag en die geluid van die natuur en wilde diere so dramaties geaffekteer sal word dat dit net eenvoudig nie meer sal kwalifiseer as 'n volwaardige wildernisgebied nie. Wildtuinbesoekers kla reeds oor die geraas van ontploffings by die myn. You can only imagine if it's 100 meters away. You know, the dust is going to come to the park, the noise is going to come to the park, the infestation of island plants is going to come to the park, rhino poaching is going to increase. Ons het na Tendele se huidige mynaktiwiteite by Zomkele gaan kyk. Die myn is Suid-Afrika se grootste produsent van metallurgiese antrasiet. Jami Steyn is die maatskappy se hoofbedryfsbeampte. Huidiglik is ons nie van plan om dit enigstens te myn nie. Dit is ook nie deel van wat ons noem the life of mine plan. Maar iets wat ons wel na moet kyk is soos tegnologie ontwikkel, is daar nuwe goed op die mark en goed wat 'n mens definitief na moet kyk in terme van mynbou. Sy praat van 'n masjien wat 'n eccentric ripper genoem word. In plaas van springstof word hierdie masjien gebruik om deur die rots te hamer. Esemvelo het die gebruik van die eccentric ripper vergelyk met 'n lughamer, 'n jackhammer, en die idee verwerp. Ek dink om nou daai besluit te maak of te vergelyk met iets sou half, as ek dit in Engels kon sê, premature wees. Esinyembeni is in Tendele se 2015 geïntegreerde verslag as 'n toekomstige mynblok gemerk en bewaringsgesindes is bekommerd dat hulle uiteindelik sal druk uitoefen om daar te myn. Mense met wie ons gepraat het wat op die rande van Tendele se huidige mynbedrywighede by Zomkele woon, sê die myn kan nie vertrou word nie. Mhlengeni Kanyile het in die omgewing groot geword. Besinganankinga before because besikwazi ukuthi silime bekuneenkomo la ekhaya sisenga sikwazi nje ukuthi impilo ibe imnandi. En toe die myn opdaag, het dit gelyk of die lewe selfs beter sou word. Imine mayifika la isithembisa into eziningi kakhulu. Yasithembisa amathuba omsebenzi ukuthi sizosebenza sonke and okukhulu kakhulu yayisithembisa ukuthi kuzoba khona imali zesinxephezelo, like every month umuzi nomuzi kuzoba khona imali engenayo, kodwa lokho akwenzeki. Die myn sê hulle het nooit hierdie beloftes gemaak nie. Robbie Mokgalaka is 'n anti-steenkool kampvegter. I don't like that word of development because it's been actually misused to entice people into buying bad ideas. In fact, say we do this in the name of development, but development for who? Mhlengeni sê die aanhoudende ontploffings het sy huise laat kraak. Kufanele ukuthi uzame ukuthi ufixe ama-cracks lawo. Ngaleso sikhathi awusebenzi, awunawo lawo mandla lawo. Tendele sê hulle werk binne aanvaarbare standaarde. Internasionale navorsing wys dat daar nie 'n presiese vlak is waarop skade aan 'n gebou plaasvind nie. Dit hang alles af van die ouderdom en tipe gebou, asook die frekwensie van die vibrasies. I mean, these people have been building houses for hundreds of years using these traditional building materials. Now they're told that it's not good enough. 'n Familie wat omtrent 2 kilometer van die myn af woon, het vir ons hierdie skote gestuur wat volgens bewering stofwolke na 'n ontploffing wys. Section 24 of the Constitution provide that, everyone has a right to an environment that is not harmful to their health or well-being. That is their right. Jami sê hulle neem gereeld lugmonsters. En die rede hoekom ons dit doen is omdat ons
in 'n baie rural area werk en natuurlik is die stof baie. So dis baie interessant vir ons om ons stofemmertjies te vergelyk met 'n stofemmertjie wat by 'n stofpad staan. Want as iemand wil kla oor die myn se stof, moet ons seker maak dat ons binne dieselfde perke bly, onafgesien van die standaarde wat daar is. Die gemeenskap is ook bekommerd oor suurmynwater, die vloei van besoedelde water van myne in die watertafel in. Acid mine drainage, suurmynwater, is nie iets wat gegenereer word uit ons materiaal nie. Maar Tendele se eie waterverslae skets 'n ander prentjie. Onafhanklike wetenskaplikes van Groundwork het tot die slotsom gekom dat die verhoogde sulfaatkonsentrasies by verskeie moniteringspunte 'n aanduiding is dat die proses van suurmyndreineringsvorming begin het. That ecological debt is not being measured, it's not being assessed properly. Die hele omgewing kan met 'n verslegte waterstelsel opeindig, wat gewasse, ekostelsels en erfenisterreine kan vernietig. That water goes through the World Heritage Site, which is Mangaliso Wetland Park. And if you contaminate water, now we are not only affecting the communities that are there, but the whole downstream gets affected. Indeed a serious matter, and the story continues when we come back from this quick break. Bly net waar jy is sodat jy nie die res van die besonderhede mis nie. Deel jou opmerkings en besprekingspunte op sosiale media met ons om die bespreking aan te vuur. Want ons moet weet. You're watching 50-50, thanks for staying tuned. Voor die onderbreking het Bertus met 'n ondersoek in die voorgestelde steenkoolontginning in die omgewing van die Imfolozi Natuurreservaat begin en die moontlike agteruitgang van die omgewing wat deur die praktyk en hierdie geskiedkundige ekostelsel veroorsaak kan word. Ons sit nou die storie voort waar Bertus 'n bietjie dieper ingaan op die kwessies wat mense wat in die omtrek woon raak. Die bestuur by Tendele se Somkele steenkoolmyn weet hulle bedrywighede het 'n impak op die omgewing en mense. Ons noem dit nuisance factors. Kyk jy na stof, jy kyk na geraas, jy kyk na blasting. En dan kyk 'n mens ook na waterbesoedeling. Maar sy sê hulle doen hulle bes om die probleme te versag en dat die sosio-ekonomiese voordeel wat hulle vir die gemeenskap bring swaarder as hierdie bekommernisse weeg. Volgens die myn het hulle meer as 1 miljard rand belê om die gemeenskap op te hef deur 'n kraamvleuel by die kliniek aan te bou, in volwasse onderwys te belê en 'n landbousentrum op te rig. Hulle verskaf ook direkte en indirekte werk aan om en by 1000 mense, omtrent 4% van die geaffekteerde gemeenskap. Ons kan natuurlik nie vir almal werk gee nie. From what I heard from the communities that we work, members of the community, they haven't contributed anything of substance to the community. If that's the case, why is the community crying? Nelly Hluhluwe-iMfolozi bly op die randjie van die steenkoolput by Somkele en het haar familie in die verlede onderhou deur groente en vrugte te kweek. Sy sê niemand het haar nog genader om deel van 'n landbousentrum te wees nie. Bhatata ngikhuluma ngobhatata nje besikhipha amasaka kuphuma ama-truck ezothenga kodwa manje akusaphumi lutho ngenxa yalesilwane esazivakashela okuthiwa yithendele coal mine. Sy sê stof van die mynbedrywighede het haar gewasse geruïneer. En om dinge te vererger, het Zululand die afgelope paar jaar hewige droogte beleef. Daar is geen drinkwater in die omgewing nie. Mense is van die riviere en strome afhanklik. Tog onttrek die myn tot 750.000 kubieke meter water per jaar uit die Imfolozi rivier uit. Basiphuca amanzi, asinawo amanzi okuchelela. Khuluma nje sichela ngamanzi esiqeda ngawo ukugeza. Usubeka amanzi okugeza bese uyachelela ngawo. Volgens die grondwet het elke Suid-Afrikaner die reg op voldoende water. Asenazo neendawo imithombo esicophe esikhaki amanzi. Sofika umthombo uvalelwe ngaphakathi emayini, uthi uyangena nanka amaphoyisa uyaboshwa. Yami sê dis nie so nie.
Hulle herwin party van hulle water en het slegs een standhoudende stroom afgekamp. Want tussenin het ons natuurlik masjinerie en goed wat beweeg en daarvoor moet ons seker maak dat mense nie in kontak kan kom met die masjiene nie. Omgewingsprokureur Kirsten Ewens het tot die hulp van die gemeenskap gekom. The Umfolozi River doesn't actually have capacity for that kind of abstraction, and the people need the water from the Umfolozi River more. Sy het agtergekom dat toe Tendele met hulle mynbedrywighede begin het, hulle dit sonder 'n watergebruiklisensie gedoen het, wat 'n wettiglike vereiste is. Jami sê dit was nie hulle skuld nie. Die magtigingsowerheid was agterstallig met hulle werk. Op daardie stadium weet ek het ons aansoek gedoen 4 of 5 keer en baie lank voordat die mynbou begin het, maar in terme van die owerhede het dit baie lank gevat vir die goedkeuring. Volgens die Departement van Waterwese en Sanitasie het Tendele die eerste keer in 2006 vir 'n watergebruiklisensie aansoek gedoen. Dis egter eers in 2014 toegestaan. Nie weens hulle agterstalligheid nie, maar omdat die aansoeker versuim het om die vereiste inligting betyds in te dien. Dit beteken die myn is vir 7 jaar lank sonder 'n waterlisensie bedryf. Die Departement van Waterwese het geen stappe geneem nie. En dit wil voorkom of hierdie maar die begin van Tendele se administratiewe probleme is. Well, the aspects that are most concerned are the fact that they haven't complied with any environmental legislation. Wat van omgewingsimpakstudies van 2003 af tot nou? Alles in plek, ja. Die myn het na die tyd vir ons 'n e-pos gestuur waarin hulle sê hulle is van die beskouing dat die omgewingswet nie van toepassing geag is in die vroeë 2000s toe hulle mynlisensie gekry het nie. And I'm sure that you know environmental impact assessments were first initially under the Environment Conservation Act, which was 1989, and then subsequent in the National Environmental Management Act from 1998. In 'n skriftelike reaksie het die Departement van Minerale Hulpbronne gesê dat alle maatskappye verplig is en was om 'n omvattende omgewingsimpakstudie vir goedkeuring in te handig voor enige mynbedrywighede mag begin. Ten spyte hiervan kon nie hulle of die Departement van Omgewingsake 'n kopie van enige omgewingsimpakstudies wat deur Tendele gedoen is voor die uitreiking van hulle 2002 mynlisensie vorendag bring nie. Dit ten spyte van baie versoeke oor 3 maande se tyd. Tendele het blykbaar ook gemeenskapsgrafte sonder die behoorlike magtigings geskuif. Okungeyona indawo yayo, indawo yethu. Kodwa ifike yazenza ukuthi bona basiphuca yona ngobuqili obuthize obenziwa abaphathi bethu abangavumelananga nathi abayithathele inqumo ngaphandle kwethu. What they do is this mine, they actually approach those leadership, and once they get their buy-in, they continue, whether or not the community is actually saying no to a mining. 2 jaar gelede het die myn 'n 20% belang in hulle bedrywighede by Zomkele aan die gemeenskap en plaaslike werknemers verkoop in 'n 350 miljoen rand se bemagtigingsooreenkoms. 'n Gemeenskapskomitee sal besluit hoe enige winste spandeer sal word. Heidiglik deel van die komitee is die meier, as ek reg is, sowel as die Nkosi en van die besigheidsentrepreneurs sowel as die Indunas. Burgemeester Kina Mkwanazi van die plaaslike Matuba munisipaliteit ondersteun die myn se uitbreidings. I'm saying we are helping them, support them 100%. Ons het met lede van die gemeenskap wat pro-mynbedrywighede is gesels. Almal van hulle het besighede wat vir die myn werk. Some of the community members said to us that they felt that they were not involved really in the consultations with the mines, and that some of the traditional structures have almost bulldozed over them, and that some of them are experiencing intimidation. Mandla Zulu vervoer mynwerkers in sy taksies en is lid van die tradisionele raad. There is nothing that has been done in the area without consulting, especially the traditional council. We will benefit all of us slowly, but not at the center.
So as 'n individu se huis nou staan op 'n plek waar jy graag wil myn en daai persoon wil nie skuif nie. Wat doen julle dan? Dan bly ons onderhandel tot hy skuif. Mpondledla Mtshali het geweier om sy eiendom te verlaat, omdat die myn hom glo nie vir sy land wil uitbetaal nie. Lelitshe leli elishaya eduze umzi wami. Amanye ashaya phakathi egcekeni ekhaya. Maningi alilodwa. Yami sê die grond val onder die Ingonyama Trust, 'n liggaam met die mandaat om tradisionele grond vir die voordeel van gemeenskappe te administreer. So ons mag nie enige geldjies betaal vir die grond waarop die ou bly nie. Kirsten sê die reg om grond in die tradisionele sin te gebruik is gelykstaande aan eienaarskap en moet op dieselfde manier waardeer word. Otherwise it becomes land grabbing, expropriation without payment. Die dag toe ons meneer Mtshali gaan sien het, is hy 6 keer deur telefoonoproepe van die mynbestuur onderdreuk om te verduidelik waarom ons daar was. Toe daag 'n sekuriteitsvoertuig op. Daar was 'n mynamptenaar op die lyn wat nie gelukkig daarmee was dat ons met meneer Mtshali praat nie. But you're not comfortable about that. Meneer Mtshali sê die tradisionele leierskap plaas ook druk op hom om pad te gee en dat hy gedreig is. Hey, yathi umhlaba wayo phela lo mhlaba lo. Ngase ngathi mina lo engihleli kuwona ungowami mina engihleli kuwona. The mine rips the earth apart, but it very effectively rips communities apart. It's a continuation of the past in the new South Africa, which is a monopoly that is benefiting the elite, disregarding benefiting the poor. We are not against any development, but we are not in favor of irresponsible development. Terwyl die myn oor omtrent 30 jaar gaan sluit, verskaf die Hluhluwe-iMfolozi wildtuin aan 1600 mense werk en dra 'n beraamde 300 miljoen rand per jaar tot die plaaslike ekonomie by. You know, once you lose that ecological system and that habitat, it's gone forever. We need to defend Hluhluwe-iMfolozi Park.